wat mense observe van parlement, is dat elke party staan op die platform vir sy eie party. Ons werk nie vir 'n gesamentlike Suid-Afrikaanse identiteit nie. Die enigste tyd wat ons vir onsself identifiseer as Suid-Afrikaners, is wanneer die Springbokke die wereldbeker wen. Wanneer Bafana goed doen in die Afkon. Wanneer ons atlete goed doen in die Olympiese Spele. Dit is die tyd wat ons onsself identifiseer as Suid-Afrikaners. Daar is foute, volgens ons almal. En die ANC as 'n regerende party is die eerste een om die foute en die tekortkominge te erken. En dit moet ons sê, ons staan hier en regverdig onsself vir dinge wat in die verlede gebeur het nie. Ons staan ook hier en regverdig onsself. Ons sal ook nie onsself verdedig as ons 'n visie het vir die toekoms om 'n beter lewe vir alle Suid-Afrikaners aan te bied. Suid-Afrikaners het die reg op hulle eie werklikheid. En as iemand hier staan en die president wil antwoord op sy storie van Tintswalo, dan moet jy hem antwoord op die werklikheid van Tintswalo. Want elke mens ervaar sy eie werklikheid. En Daniel se werklikheid is die John se werklikheid. Daarom kan jy nie iemand anders se werklikheid ontken as iemand vir jou sê, ek het onder 'n boom gebly. Ek het onder 'n boom gebly. Ek het nou 'n erf met water en toegang tot elektrisiteit. Ek het in 'n sinkhuis gewoon. Ek het nou toegang tot 'n RDP-huis. Loadshedding is nie die einde van die aarde nie. En ek, president, is een van die mense wat voel, sodra jy van loadshedding praat, begin hulle om jou te saboteer. Ons sal moet iets doen aan die sabotasie. Ons sal moet iets doen aan die sabotasie. Definitief. Nie spoedla het nie alle antwoorde nie. Maar Suid-Afrikaners weet, ons kom van 'n verlede af waar ons by kerslig matriek geskryf het. Gestudeer het vir ons in matriek eksamens. Ons kom van 'n verlede af waar ons emmers gebruik het. Baie van ons het wegbeweeg van die wrede verlede en ons is nou by die punt waar ons waardigheid as mense gerespekteer word. En dit is wat belangrik is. As ons as mense ons waardigheid nie gerespekteer word nie, waar sal ons gaan? Hoe kan John Steenhuisen saam met my in 1981 gedroom het? Want ons werklikhede verskil. Ons werklikhede verskil. Dit wat my werklikheid in blikkies was, kan nie sy werklikheid in Durban KwaZulu-Natal gewees het nie.